Die openbare beskermer, advokaat Busisiwe Mkoibane, word daarvan beskuldig dat sy besig is om faksies, wat steeds loyaal teenoor oud-president Jacob Zuma is, sy vuilwerk te doen. Dit volg na haar opspraakwekkende bevinding teen die minister van openbare ondernemings in die vorige kabinet, Pravin Gordhan. Kirsten van Jaarsveld doen verslag. Advokaat Busisiwe Mkoibane, Suid-Afrika's openbare beskermer, het bevind dat Pravin Gordhan onbehoorlik opgetree het toe hy die adjunkkommissaris van die inkomstediens, Ivan Pillay, sy vroeë aftrede goedgekeur het. Gordhan was toe nog die minister van Finansies. Ek het nou die verslag oor Pravin Gordhan gelees. Ek moet sê, ek dink ook, dit was onwys van hom om die vervroegde aftrede goed te keer van die tweede in bevel van SARS, want die taxpayer gaan daarvoor betaal. Maar dit lyk nie vir my of daar werklik enige probleem daarmee was nie. En dit is duidelik, want Pravin Gordhan het omtrent 3 of 4 mense met regskennis gevra, doen ek die regte ding, kan ek dit doen, mag ek dit doen, en hulle het allemaal ja gesê. Nou kom die openbare beskermer en sy sê nee, al hierdie mense is verkeerd, ek is reg. Die Nationale Vervolgingsgesag, wat toe nog deur advokaat Sean Abrams gelei is, het in 2016 probeer om vir Gordhan op hierdie bewering aan te kla. Die saak is kort daarna teruggetrek. Nicole Fritz van Freedom and the Law sê dit is skokkend dat Mkoibane die bevinding gemaak het. The matters canvassed in the report are the exact same matters which frame one of the most notorious episodes in the National Prosecuting Authority's history, where there was a decision made and the then National Director of Public Prosecution, Sean Abrahams, to charge Minister Gordhan, Mr. Magashula, and Mr. Pillay for the authorization of the early retirement. And then 21 days later, there was this very public, very ignominious climb down, withdrawal of the charges, because there wasn't any shred of evidence supporting the wrongdoing. So for the public protector now to, as we have said, sort of reheat this long cold dish and serve it up to the public as, you know, supposed evidence of wrongdoing is very alarming. Mkoibane is, sedert sy die belangrike pos as openbare beskermer by advokaat Thuli Madonsela oorgeneem het, verskeie kere oor haar bevindings gekap. Die eerste hofsaak was die saak oor die Reservebank en Absa Bank en die apartheidsjare se sogenaamde lifeboat wat die Reservebank van die ander bank gegee het wat bankrot wou speel. En sy het toe daarin bevind dat daar wel ongeruimdheid was, dat die geld terugbetaal moet word, maar toe het sy ook aan die parlement opdrag gegee om die grondwet te verander. Nou, dit is heeltemal bizar, want openbare beskermer kan nie vir die parlement sê wat die wet om aan te neem nie. So, dit is natuurlik terzijde gestel. In die tweede saak was die saak oor die vrede boeremelkerij, waar die Guptas en Ismagashula betrokken is, waar sy die helft van die aanklagte nie onderzoek het nie. Waar sy bevind het dat daar soort van laafvlak ambtenare dingetjes verkeerd gedoen het, maar niemand wat van enige politieke belang is nie. Daar is talle wat vra dat Mkoibane verwijder moet word, maar De Vos sê dit kan een lang en moeilike proces wees. Die openbare beskermer is natuurlijk hoofstuk 9 instelling, dit is onafhankelijk, so dit is moeiliker om die openbare beskermer te verwijder uit haar pos uit as ander mense. Dit kan net geskied as daar een bevinding is deur een komitee van die nationale vergadering dat sy of aan wangedrag skuldig is, of onbevoeg is, of nie in staat is om haar pligte uit te voer. Dan, as hulle dit besluit, dan gaan het naar die hele nationale vergadering toe, en dan kan daar net een verwijdering plaasvind as tenminste 2/3 van die lede van die nationale vergadering daar verstem. Intussen het Gordhan gesê, hy gaan Mkoibane se bevinding in die hof beveg. Tim, voor ons praat oor die meriete van haar verslag. Bedoel, die tydsberekening alleen is uiters vandag se naweek wat president Ramaphosa ingehuldig word en ook kort voor hy sy kabinet aankondig. En wetende dat Gordhan gaan is 'n sleutelaanstelling, is 'n sleutellid van sy span of so. Ja, jy kan daaroor, ek meen dit is daai tydsberekening is wat daartoe lei dat mense bespiegel, maar sy is deel van die faksiegevegte, sy is saam met die Zuma kamp wat haar in eerste plek daar na die job ingekry het. En die EFF is ook nou een groot aanmoediger en handeklapper vir haar en alles wat sy doen. So, jy weet, dit lyk asof sy een politieke spel speel. Maar Lorenza, onderliggend, ek dink, die eintlike probleem, en Pierre De Vos so bykie daarna verwys, is ek dink sy is doodgewoon onbekwaam. She's not up to the job, soos die Engelse sal sê. Sy het nou al 2
absolute omstrede bevindinge gemaak wat uit die hof uitgesmyt is. Die probleem vir die president rondom Pravin Gordhan is hiersoos dat daar's 'n president, as 'n hof, die hoogste hof in die land het gesê die openbare beskermer toe dit Thuli Madonsela was, jy weet wat ons allemaal vertrouwen. Wat ondersoeke gedoen het oor oud-president Jacob Zuma, Zuma dat baie gerieflik was. Haar, die uitsprake van die openbare beskermer is bindend. Zuma het ook aanhoudend op hersiening gevat en uiteindelik het die constitutionele hof gesê dis bindend. En dit het 'n hele kettingreaksie afgegee. In terme van daai uitspraak kan Ramaphosa eintlik streng gesproke nie vir Pravin Gordhan aanstel in die kabinet nie, want hy, die opdrag aan wat sy aan hom gegee het is, hy moet gepaste stappe teen Gordhan doen. Nou die vorige ronde waar daar so iets was, was met Hoeka, met die Isela Ustina projek, ag, met iets anders ter ekskuus. En toe het Mosebenzi Zwane die wet oortree, en toe sê sy, Zuma moet gepaste stappe doen, Thuli Madonsela, toe sê sy, toe skryf Zuma brief, wat sê hiermee, weet, wys ek jou tereg. Maar hier is 'n ernstige saak, want dit gaan, hier is, jy weet, soos professor De Vos gewys het, jy weet, dit is waarskynlik, dit gaan oor 'n regsoortreding. Tim, net op daai punt, as ons kyk na haar kantoor en die president wat geskep is met haar voorganger Thuli Madonsela, as Suid-Afrikaners nou gaan en sê, goed, maar daar is nou weer 'n NVG met tande en ons het 'n spesiale ondersoekdirektoraat wat prioriteit misdade gaan ondersoek en vervolg. Ons hoef nie meer bekommerd te wees oor haar kantoor nie, maar oor 10 jaar sit ons dalk weer met 'n president en 'n NVG wat lam gelê. Absoluut. Dit is baie belangrik. Ek meen, ek het ook op 'n stadium gedink, ag, sy maak nie meer saak nie. Kyk, sy het geen morele gesag nie. Mense se eerste instink is om te sê, ag, maar sy is van die trolley af, ons hoef nie ons aan haar te steur nie. Maar dit is 'n baie belangrike posisie, soos wat nou hier bewys is, dit sy nou, jy weet, een stok in die speek gesteek van, in die wiel gesteek van Ramaphosa se kabinet saamstelling met hierdie ding. Dit is en bly 'n baie belangrike pos, en het is ontsettend belangrik dat die regte mens daar aangestel moet word. En wie eintlik vir hierdie gemors verantwoordelik is, wat ons nou hier het, is die ANC. Die ANC kokus wat haar aanstelling deurgemoker het met die steun van die EFF. Tim, baie dankie vir jou tyd vanaand. Dis tyd vir nog 'n paar advertensies. Bly gerus net daar.